Russische en Oekraïense soldaten in die Krim, waar die bevolking grootliks etnisch Russisch is, is in een gespannen conflict gewikkeld, na machte uit Moskou beheer oor die skiereiland uit die handen van die Oekraïne geruk het. By een vergadering van die Verenigde Naties Sekuriteitsraad het Rusland gesê sy troepe het die Oekraïense streek binnengeval op aanvraag van die pas ontsetelde president van die Oekraïne, Viktor Yanukovych. I think it's important to realize that the person who we believe legally is president of Ukraine also shares our concerns, shares the concerns of large segments of the Ukrainian population about what is going on and is appealing to Russia to use our armed forces in order to change the situation and to prevent the situation from further deteriorating. Die Russische gesant na die Verenigde Naties het aan verslaggevers 'n afskrif van die brief gewys wat Yanukovych na bewering saterdag aan die president van Rusland, Vladimir Putin, gestuur het. Sy verklaring is afgelê na twee Russische oorlogsskepe gesien is waar dit deur die Bosforus seestraat in Turkye gevaar het op pad na die hawestad Sevastopol wat aan die kus van die Krim geleë is. Putin se magsvertoon het gekom na die Oekraïne se nuwe leierskap 'n rigting ingeslaan het van samewerking met die Europese Unie en 'n poging om weg te beweeg van Moskou se invloed. Die krisis in die Krim is in die Weste as Europa se grootste krisis van die 21ste eeu beskryf. Op grondvlak is die aard van die konflik egter 'n ander storie. Ongewapende Oekraïense soldate marseer na die Belbek lugmagbasis wat 'n paar dae gelede deur Russiese magte beset is. Beeldmateriaal wys hoe die Oekraïense soldate nader aan die Russiese magte beweeg. Dan vuur die Russe waarskuwingsskote af en beduie die Oekraïense soldate moet nie naderkom nie. Die mans marseer egter voort. Net wanneer dit lyk of die spanning gaan eskaleer, vind 'n gesprek tussen die Russiese en Oekraïense bevelvoerders plaas. Kom ons praat, keer die skare, sê die Rus. Die Oekraïner antwoord, ons stamp hier voorkoppe, twee broederlike volke. Dit is nie reg nie. Julle hits ons aan, antwoord die Rus. Maar ons kom na julle sonder wapens, sê die Oekraïner. 'N ongemaklike stilte hang dan, voor die konflik beëindig word. Later begin die Oekraïners met 'n sokkerwedstryd, terwyl die Russe toekyk. Die Oekraïners marsjeer mettertyd weg na hulle barakke, so wat 2 kilometer weg. Die lugmagbasis is steeds onder Russiese beheer.